Ek dink ek gaan hierdie situasie met Tessa moet mooi hanteer. Wat gesê was, was cruel. Het in mense se karakters ingeklim, het in hulle besighede ingeklim en het hulle so beledig en so sleg gemaak. En hierdie is die vrouens wat my uit 'n donker plek uitgekry het in my lewe. Ja, yes! That is Go, the end Tessa! of it. Hier vat Tessa al die briefies en gooi dit in die vuur. En om eerlik te wees, ek wens ek kon weet wat daar nog gestaan het. Daar's niks met vra hier nie. Dit was die einde. Ons gaan nie verder beklei nie. Genoeg is genoeg. We don't need no water, let that mother burn. Ja. Weet jy wat? Ons is vriendinne. Of julle dit nou like of nie, ek gaan altyd daai vriendin wees. Call it a day. Ek kan nie daar sit en kyk hoe ons mekaar uitskeer nie. Dit is onnodig. Okay, kan ons net 'n clean slate? Ons is girls en like soos jy altyd sê, ek wil vrouens help. Let's do it. Onthou net, ons almal het verskillende persoonlikhede. Ek voel deur die lewe moet jy deur sulke kies gaan, want dit shape jou. Natuurlik, Dit my maat. shape jou en ek dink net as ons mekaar respekteer, sal dit nie daar wees nie. En ek sou met Christel ook graag wil, so wat ons sê, kan ons net 'n clean slate hê en Nee, Johandra, ek het nie kan issues ons met jou nie. Ek weet, ek en jy was voor hierdie hele ding was ons I eintlik wanted to fine met clear mekaar. what I wanted to clear. En ek is jammer ek het jou nie vertrou nie en ek is jammer ek was bietjie van 'n gewees. Maar you know what? I own up to it because no one deserves that. Dit was vir my verskriklik cruel om direk vir Johandri te sê ek trust jou nie. Ek voel ek kon dit in 'n baie mooier manier stel. Ek gaan nou vir julle almal persoonlik Shein brille bestel en dan gaan ek vir julle almal rhinestones Mag opplak. ek asseblief 'n bril kry? Dis ons nou weer almal maatjies. Is ek Ons julle is almal maatjie? maatjies. Cheers. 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 Ek is bly die aand is verby. Ek is bly ons kan nou van hier af vorentoe gaan. Ek dink ons almal was baie emosioneel. Dit is nou 'n baie emosionele aand. Ansu was hartseer en gehuil. Christel hartseer en gehuil. En ja, ek dink net op die einde van hier kan ons nou van hier af vorentoe gaan.